So wat 2500 soldaten, sy name is in die geschiedenis verewig op die Suid-Afrikaanse Weermagse gedenkmuur. Nagenoeg 900 mense het die gedenkdienst bygewoon vir soldaten wat aan dienst dood is. Oudhoofde van die Weermag, Constant Viljoen en George Meyring was ook teenwoordig. Soos die ouer word, dan begin die goed maar plaai hier en daar en so, en dan wonder jy hoe lang jy nog sal kan kom hier. Maar ek het al voorheen gesê, toe mense van my vraag, sal jy nou aanhou kom te sê, as ek nie meer kan loop, sal ek leopard krol. Ek was op die grens, ek was hoof van die Weermag en hoof van die nationale Weermag. En jy leer mense as jou kinders ken. En hier het het klomp mense wat jou kinders was, dit nie gemaakt nie. En om net aan hulle helde te bewys, is vir my een groot eer en een besondere voorrecht. Familielede sê die dag gaan daaroor om respect te betoon. My skoonsister is in 1980 oorlede in een vliegongeluk op die grens en my neef in 1981 Tiki Loubser. So vir ons is dit een baie speciale dag. My skoonsister was een kandidaat opstuur Elna Swart en vir ons is dit een baie speciale dag, want mens moet hierdie dag onthou, want as die mens nie die wat gesterf het onthou nie, hoe kan jy respect vir die lewendes? Generaal-majoor Lawrence Smith, adjunkt hoof van die leer, sê die traditie moet aanhou voortbestaan. Die ouens wat spesifiek van Puma 164 wat vandag gedenk is en waarvoor haar kranse gelee is, is operasie waar ek betrokken was by en ek was toevallig gestuur om die eerste op die toneel te wees om te gaan opruim. En dit vat in ouse hart. Dit is een emotionele dag, dit is so, maar dit is baie belangrik en ek dink dit is hoekom ons het doen en dit is hoekom ons het ook in stand moet hou. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.